Niemand praat oor wat gebeur as jy 45 plus oud is en skielik word jou mediese pensioen gesit nie. Of jy sit by die huis en wonder, hoe gaan jy jou kinders eendag universiteit toe stuur? Ek het 31 jaar lank gewerk en verander, ja, alles verander toe skielik. Die inkomste raak net minder. Die rekeninge bly nog steeds daar en die kinders se drome stop nie. En dis toe ons besef het, ons kan nie sit en wag tot dinge uitwerk nie. Ons moet iets begin bou van ons huis af. Nie iets ingewikkels nie, net 'n manier om weer beheer te kan kry. En dis toe ons begin het met digitale bemarking. 'n Proses wat doodgewone mense soos ek en jy kan help om 'n aanlyn inkomste te verdien. Nou werk ons saam aan iets hopelik vir ons kinders 'n toekoms kan verander. As jy ook voel jy moet van voor af begin, Of soek jy 'n manier om ekstra inkomste van die huis af te bou? Sit vir ons info daar in die komment en ons wys jou wat ons doen. Of WhatsApp vir ons of bel ons. Ons nommers is net hier onder. Baie dankie, Pieter is uit.